Daar's chef is baie nie verder. Kyk hoe nat was het. Kyk tot daar. As jy mooi kyk, daar het die nat streep van die lagoon gelees. Net daai booste rand wat droog was. Hier waar ek staan, was water. En daar het hy deurgebreek. Kan jy nou meer? Hoi, Kabeljouws. Ek is besig met my video te maak. Ek het 'n stem op video. Ja.